dryf deur God se liefde vir my en jou. En ek dank God dat ons vanmôre kan sê, gered, maar gered deur genade. Ek het met u gepraat verlede week oor great is thy faithfulness. Groot is God se getrouheid in my en in jou lewe. Vanmôre wil ek verder met u praat oor die vrug van getrouheid, so dit gaan nou so 'n bietjie meer oor my en jou volgende. God se getrouheid is van geslag tot geslag, en ek wil vir u sê, daar's geen twyfel daaromtrent nie, en hy is altyd getrou, sy karakter kan nie verander nie. Maar ons as mens is die een wat baie keer gebrekkig is. En ek wil vanmôre met u praat oor die vrug van getrouheid in my en jou lewe. Ek wil u uitdaag, ek wil u aanmoedig, ek wil u bemoedig vanmôre en sê, bly getrou. En ek wil vir u sê, dis die moeite werd om getrou te wees aan die stem van God in jou lewe. En ons kan dit net doen omdat ons vanmôre alreeds gehoor het, ons is gered uit genade uit. Geen verdienstelikheid nie, net genade. The fruit of faithfulness. Daar is vrug op getrouheid. Blaai saam met my na Jona toe, Jona 3, en ons gaan lees daar vanaf die 1ste tot en met die 10de vers saam. Ons sien eers 'n Jona wat nie getrou was nie. En hy het ongelukkig in die vis beland, en hy het 'n ompad gestap. Wie van ons het ook kan vanmôre identifiseer met 'n Jona, waar hy ook ongelukkig eers 'n ompad in die lewe moes stap, om by God uit te kom, by sy getrouheid uit te kom, en om sy stem te gehoorsaam. En baie keer is ons ook nog ongehoorsaam, en moet ons dalk baie keer in die vis beland, sodat ons die heerlikheid van God uiteindelik in ons lewens kan sien seëvier. En die woord van die Here het vir die tweede maal tot Jona gekom en gesê, maak jou klaar, gaan jy na die groot stad Ninive, en verkondig daar die boodskap wat ek jou sal sê. Toe maak Jona hom klaar en gaan na Ninive volgens die woord van die Here. En Ninive was 'n ontsaglike groot stad, 3 dagreise te voet. Jona het begin met 1 dagreis ver die stad in te gaan, en het gespreek en gesê, nog 40 dae dan word Ninive verwoes. Die manne van Ninive het God geglo en 'n vasdag uitgeroep, en 'n groot en klein het hulle met rou gewaad bekleed. En toe die berig die koning van Ninive bereik, het hy opgestaan, sy troon en sy mantel afgehaal, en in rou gewaad gehuld, en in sak en as gaan sit. En hy het in Ninive gaan laat uitroep en sê, op las van die koning en sy groot manne, geen mens of dier, beeste of klein vee mag aan iets proe nie, hulle mag nie wy of drink nie, maar mens en dier moet in rou gewaad om hê, en hulle moet ernstig tot God roep, en elkeen moet hom van sy verkeerde weg bekeer, en van die onreg wat aan sy hande kleef. Wie weet of God nie sal omkeer en berou sal hê, sodat hy hom afwend van die gloed van sy toorn en ons nie vergaan nie. En God het hulle werke gesien, dat hulle bekeer het van hulle verkeerde weg. Toe het God berou gehad oor die onheil wat hy gesê dat hy hulle sou aandoen, en hy het dit nie gedoen nie. En God het hulle werke gesien, dat hulle bekeer het van hulle verkeerde weg. Toe het God berou gehad oor die onheil wat hy gesê het dat hy hulle sou aandoen, en hy het dit nie gedoen nie. Prys God. As die mens bereid is om sy hand in eie boesem te steek en homself te bekeer tot God, geliefdes, en met berou in sy hart na God toe te kom, is hy 'n genadige God wat gee vir my en jou ver bo die maat waarmee ons meet of dink. Die verhaal van John Newton wil ek graag vir u voorlê. John was born in London on July the 24th, 1725. His father was captain of a merchant ship, and his mother died of tuberculosis when he was young. In 1944, he was forced into military service on a man of war, the HMS Harwick. Finding conditions on board intolerable, he deserted but was soon recaptured, publicly flogged, and demoted to a common seaman.
Finally, at his own request, he was exchanged into service on a slave ship, which took him to the coast of Sierra Leone. He became the servant of a slave trader and was brutally abused. Early in 1748, he was rescued and ultimately became captain of his own slave trade ship. On May the 10th, 1748, he was traveling homeward in his ship, the Greyhound, when they encountered a violent storm. When all seemed lost and the ship was taking on water, he cried out to God and exclaimed, "Lord, have mercy upon us." God spared his life. For the rest of his life, he observed this day as the anniversary of his conversion, a day in which he subjected his will to a higher purpose. John Newton would later go on to write Amazing Grace. Through many dangers, toils and snares I have already come. This grace has brought me safe thus far, and grace will lead me home. Eventually, John Newton left the slave trading business, and over a period of time he became a minister. For the last 43 years of his life, he was a preacher in the Church of England. Right before he died, he said, "My memory is nearly gone, but I remember two things. That I am a great sinner, and that Christ is a great Savior." Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Bram het ook vanmôre vir my en jou gesing en gesê dis net genade wat vir my en jou gered het. Toe John Newton daar op sy skip, die Greyhound, is en hy kom op 'n situasie van sy lewe wat hy weet, alles is nou verby. Die skip is besig om water in te neem en daar is geen toekoms verder vir my nie. Dis die einde van my manning. Toe roep hy op en hy sê, "Lord, have mercy upon me." God was genadig. Dis nie 'n wonderlike God wie ek en jy nie. Paulus het daai Damaskuspad gehad. John Newton het hierdie ervaring gehad op sy skip. En so het ek en jy ook vanmôre 'n verhaal om te vertel. Ek glo so baie van ons, ek glo almal van ons vanmôre hier het 'n verhaal om te vertel. En ek wil vir jou sê, moet nooit jou verhaal minag nie, want God het die verhaal moontlik gemaak dat ek en jy hier kan sit vanoggend. Ek dank God vir 'n getuienis. Ek dank God vir 'n verhaal wat uiteindelik tot eer van sy naam sal strek. Ons sien in ons geleesde gedeelte dat Jona het ook 'n verhaal gehad. Hy was eers ongehoorsaam aan die stem van God. Hy het in die maag van 'n vis beland. Maar uiteindelik het God hom nog steeds gebruik. Genade, onbeskryflik groot, het God aan my en jou bewys. Ek wil môre begin om vir jou te sê, God het jou lief. Kind van die Here, geliefde toehoorder, want so lief het God hierdie wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Sy genade is gedryf deur sy liefde vir my en jou as mens. God het jou innig lief. Maak nie saak wat jy al gedoen het nie. Maak nie saak watter draai jy geloop het nie. Hy sê ek het jou onvoorwaardelik lief. Ja, ons het hom al baie teleurgestel. Ons het onsself teleurgestel, ons het ander mense al teleurgestel, maar sy liefde bly vas. Ek dank hom vir sy liefde vanmôre. Geliefdes, die God wat ek en jy dien is geen aannemer van die persoon. Hy het nie net seker is uitgekies nie. Kom na my toe, jy wat vermoeid en belas is. Kyk, ek sal vir jou rus gee.
Blaai saam met my na Lukas 8 toe. Hier's 'n man wat van duiwels besete was. Ons sien hoe die duiwel absoluut hoogtyd gevoer het in sy lewe. En hoe hy fisies ook daaronder gelei het. Vers 27. Hier is Jesus en hy het aan Walgok uitgeklim. Kom 'n sekere man uit die stad om tegemoet, wat vir 'n geruime tyd van duiwels besete was, en geen klere gedra het nie. Geliefdes, ek wil jou sê, dit was so erg geweest, dat hy kon nie eens die klere aan sy lyf hou nie. Absoluut beheers, oorheers deur Satan self. Hy het ook nie in 'n huis gewoon nie, maar in die grafte. En toe hy Jesus sien, skree hy uit en val voor hom neer en sê met 'n groot stem, wat het ons met u te doen? Hy besef, hy is nie alleen nie, die vyand is absoluut in hom, met 'n magtige klomp demone wat binne in hom is. Jesus, seun van die Allerhoogste God, ek bid u, moet my nie pynig nie. Want hy het aan die onreine gees bevel gegee om uit te gaan, uit die man uit te gaan, want baie keer het hy hom saamgesleep, en hulle het hom gebind met kettinge en voetboeie, om oor hom die wag te hou, maar hy het die boeie uitmekaar geruk, en die duiwels het hom in die woestyne gedryf. Hierdie man, absoluut deur die duiwel, deur Satan besete. Wone binne hom. Niks gehad nie. Maar ek wil vir jou sê, Jesus het tyd vir hom gehad. Is nie kosbaar. Tyd vir hom gehad, geliefdes. En uiteindelik het hy die bose geeste uit hom uitgedryf. En jy ken die verhaal, die geeste het ook gevra, hoorie, daar's 'n trop varke, stuur ons in die varke in. En Jesus het die geeste na die varke ingedryf, en die woord sê, en hulle het selfmoord gepleeg. Hulle het daar van die kranse afgehardloop, en hulle self vernietig. Dis die God wie ek en jy dien. Hy's geen aanneming van die persoon. Hy red nie net seker is nie. Geliefdes, ons sy aardse wandel, sien ek waar hy gegaan het, en hy konfrontasie met die mens gehad het, hy met die mens stilgestaan, gedryf deur sy liefde. Gedryf deur sy liefde vir my en jou as mens. En ek wil vir jou vanmôre sê, die Here het tyd vir jou. Hy het tyd vir jou situasie. Hy het tyd vir jou omstandighede. En hy wil, en hy doen dit. Hy staan by my en jou stil. En hy kom ook vanmôre, en hy sê, omdat ek jou lief het, daarom wil ek my genade aan jou bewys. Daarom wil ek my trou aan jou bewys. Great is thy faithfulness, het ons verlede week vir mekaar gesê. En nou wil ek vir jou sê, omdat hy dan nou 'n werk in jou kom doen en in my kom doen, wil hy uiteindelik ook sy vrug laat gesien word in jou en in my lewe. Ek wil vir jou sê, God het jy nie net lief nie, maar hy het ook 'n plan vir jou lewe. Elke dag is nie maar net 'n doellose dag, wat maar net nou weer net gekom het nie. Maar ek wil vir jou sê, daar is doel, sin, betekenis, in elke dag van jou menswees. Moenie dat die duiwel vir jou ander goed kom vertel nie. Moenie dat hy die smaak van die lewe by jou kom wegneem nie. Moenie dat hy vir jou bring by 'n plek waar jou lewe nie meer daardie sin het nie. Hy is 'n mensemoordenaar, en hy sal kyk dat hy uiteindelik almal vernietig. Hy het 'n plan vir jou, God het 'n plan vir jou lewe. In Johannes 4 vers 4, julle is uit God, my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is, as hy wat in die wêreld is. Ek wil vir jou sê, watter omstandigheid ook al jou lewe omring vanmôre, God sê, omdat hy die oorwinnaar is jy meer as 'n oorwinnaar.
En daarom moet ek en jy onsself nie sien net aan die ou vleesmens nie, maar ons moet ons sien in Christus Jesus as nuwe skepsels. Kyk, die ou dinge het verbygegaan, alles het nuut geword. Ek is 'n nuwe skepsel in Christus Jesus. Ek leef nie meer nie, maar dit is nou hy wat in my leef om te wil en te werk na sy welbehae. En daarom wil ek vanmôre vir jou sê, kind van God, God het 'n plan vir jou lewe. Ek gee nie om hoe oud is jy nie, ek gee nie om hoe jonk jy is nie. Ek wil vir jou sê, God het 'n plan vir jou lewe. En tot heel aan die einde sal hy getrou bly, sodat jy in staat gestel word om daardie plan wat hy het vir jou lewe uit te voer. Al wat ek en jy moet doen, is om getrou te wees aan sy stem en te doen wat hy van ons verlang. God wil jou gebruik om verandering te bring aan hierdie wêreld waarin ons onsself elke dag bevind. Jona het die plan van God gefrustreer. Toe God vir hom Nineve te stuur en hy besluit hy gaan Tarsis toe. En uiteindelik beland hy in die vis en kom hy by 'n plek waar hy die knie buig voor God en sê, nie my wil nie, maar laat U wil geskied. Ek wil vir jou sê, as ons ook by daai plek kom, is dit die beste plek om te wees. Waar jy kan sê, nie my wil nie, maar God se wil. Nie my planne nie, maar God se planne. En soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die ander dinge sal by dien aan jou bygevoeg word. God ken jou behoeftes, hy ken jou begeertes, hy ken jou verlange. En ek wil vir jou sê, as hy regtig nommer 1 is, dan sal hy voorsien ook in al die ander sake. God wil jou ook gebruik, net soos in Jona, om verandering te bring. Dink net vir jouself, as Jona uiteindelik nie getrou was, om na Nineve te gaan, en die boodskap draer te gewees het van God, en die boodskap te gaan uitdra soos God hom gesê het om te doen nie. Dink net as dit nie gedoen was nie, dan was die uiteinde dat die hele Nineve verwoes was, met al sy duisende inwoners. God gebruik een om 'n verskil te maak in duisende ander se lewens. Een wat eers ongetrou was, maar een wat eintlik deur die pad wat God met hom stap, getrou word. Ek dank God, ek was ook al ontrou aan sy roepstem in my lewe. Maar ek dank hom dat hy my nie net sommer daar gelos het nie. Halfpad gelos het nie. Maar hy wat die goeie werk in jou begin het, sal dit voleindig. Dis 'n belofte van God se kant af. Ek wil vir julle sê, sy karakter is dieselfde met Jona, maar sy karakter is dieselfde ook met jou en met my. En toe Jesus self ook by hierdie man wat so duiwelbesete was, 'n ontmoeting met hom het, en die duiwels uit hom uitdryf en dit in die varke instuur, en daardie man bevryding ontvang, geliefdes, is dit vir my so kosbaar, dat in vers 39 van Lukas 8, dat die Here vir hom die volgende sê, hy sê vir hierdie man wat nou bevry is, hierdie man wat nou oorwinning behaal het, hierdie man wat sy wil nou ingestel is tot die wil van God, hy wat bevry is van die Satan, van die oorheersing van Satan, Jesus sê vir hom, gaan terug na jou huis. Jy gaan nie nou meer daar in die graf te bly nie, man. Jy gaan nie nou meer nie 'n plek het nie. Hy sê, jy het huis. Hy sê, gaan terug na jou huis en vertel watter groot dinge God aan jou gedoen het. En hy het gegaan en die hele stad verkondig watter groot dinge Jesus aan hom gedoen het. Een man wat verander, wat na 'n hele stad toe gaan, geliefdes, en ek wil vir jou sê, daar was 'n opskudding in daai stad. Want ons weet, uiteindelik, het God ook hierdie duiwelbesete man,
Ons ken nie eens sy naam nie. Ek weet net 'n legio, 1000 demone was binne in hom gewees. Die Here verander hom nie net nie, maar hy gee hom 'n missie. Die Here het nie net jou lewe verander nie, maar hy het vir jou 'n missie gegee. Het is belangrik dat jy die visie het van God om jou missie uit te leef. Jy moet 'n visie van God hê om jou missie uit te leef. Maar die missie van die hele mensdom is gaan aan een, maak disippels van alle nasies en doop hulle en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Ek dank die Here dat VJKPU Noord ook 'n missie het. Ons missie is gaan aan een, maak disippels. Maar dis omdat jy 'n visie het van hom, van wie hy is, dat jy die missie kan uitleef. En ek wil vir jou sê, kind van die Here, hy sê dit nie maar net vir hierdie duiwel besetene nie, maar hy sê ook vir jou, gaan dan een. Gaan dan een, gaan maak 'n verskil. En dan sal ons sien dat dit wat in vers 10 van Johannes 3 gebeur het, ook 'n werklikheid sal wees in jou en in my lewe. En God het hulle werke gesien, dat hulle bekeer het van hulle verkeerde weg. Toe het God berou gehad oor die onheil wat hy gesê het, dat hy hulle sou aandoen. En hy het dit nie gedoen nie. So lief het God hierdie wêreld gehad. Kind van die Here, ek dank hom, dat hy ook in my en jou die wonderwerkende God is. Dat hy bevryding bewerkstellig, dat hy genees, dat hy verlos, dat hy bevry, op 'n daaglikse basis, sodat jy 'n getuienis kan hê, wat jy kan uitdra. Vanmôre, in hierdie plek van samekoms, wil God ook jou kom aanraak, sodat daar 'n getuienis kan wees, wat jy kan uitdra. Verskil wat jy kan maak vir God en vir sy koninkryk. Ek dank God vir die getuienisse wat in hierdie week wat verby is, teruggekom het, van verlede week se dienste wat ons gehad het. Soveel getuienisse wat deurgekom het, van aanrakings, van God, wat by mense kom stilstaan het. Wie is hier vanmôre wat kan getuig, dat God jou ook verlede week aangeraak het? Ek weet, JD het werk gesoek, geliefdes, en in die begin van die week, hier by Woensdag, toe het die Here vir hom 'n werk gegee. Dis mense wat siek was, wat die Here aangeraak het, wat kom getuig het, kom vertel het, hoe dat God hulle kom aanraak het, hoe hulle omstandigheid verander het. Maar ek wil vir jou sê, as hy dit verlede week gedoen het, as hy dit gister gedoen het, dan doen hy dit vandag, en dan doen hy dit môre, en dan doen hy dit ook môre ook. En ek wil vanmôre net vir jou sê, God het jou lief. En dan wil ek vir jou daarby sê, God het 'n plan vir jou lewe. En dan wil ek daarmee vir jou sê, omdat hy groot wonderwerke in jou lewe doen, is dit 'n getuienis wat hy oproep, sodat jy 'n verskil kan gaan maak. Great is thy faithfulness. En ek wil vir jou sê, daar's vrug op jou getrouheid uiteindelik. Die vrug op Jona se getrouheid. Ja, hy moes eers 'n les leer om algeheel getrou te wees. Maar toe hy dit doen, toe red God die hele Nineve. Duisende mense wat tot redding kom. Die koning wat in rou gewaad gaan voor die aangesig van God en erken dat die God van Jona is die waaragtige en bereid is om sy knie voor hom te buig, bereid is om te sê, daar is 'n afhanklikheid van God af. John Newton, aglike omstandighede waarin hy groot word, 'n moeder wat vroeg in sy lewe sterf, 'n ma is daarom die gom wat daarom 'n familie bymekaar hou, is dit nie so nie? Dank God vir Godvreesende moeders wat 'n verskil maak. In my lewens is daar baie kere gebrek, en in John Newton se lewe sien ek die gebrek van 'n moeder, maar ek sien ook hoe dat hy wildheid weggeneem word, 'n wille lewe lei, maar uiteindelik dat God 'n afspraak het met John Newton. Daar op die middel van die oseaan, terwyl die boot besig is om water in te neem,
kan hy nie anderster as om te sê, daar is 'n God. God, wees my genadig. Wees my bemanning genadig. Red God hom. En sê hy, is daardie dag, sy datum, sy herdenking, van daardie dag van oorwinning in sy lewe. En het hy dan sy hele beroep verander, en uiteindelik het hy predikant geword. En los hy iets agter vir my en jou, dit is 'n lied, wat al deur die jare, nog nooit sy waarde verloor het nie. Amazing grace, how sweet the sound, that saved a wretch like me. One of die voorsangers, musikante vir my kan kom help vanmorgen. Amazing grace, how sweet the sound, that saved a wretch like me. Through many dangers, toils and snares, I have already come. This grace has brought me safe thus far, and grace will lead me home. Twee dinge is ek van seker, sê hy. He says, I am a great sinner, and that Christ is a great Savior.